Welkom by Kempton KRUIN Gemeente. Ons is opgewonde oor die lewe en oor jou. Jy kan saam met ons kom bou aan 'n gemeente wat hoop, vertroue en egtheid vestig in die lewe hier in Kempton Park. By Kempton KRUIN glo ons dat die Here ons geroep het om 'n oplossing te wees in hierdie gemeenskap. Hier by KRUIN sê ons, huise wat Jesus volg, leef dit, waar ons bly, werk en speel. Dit is ons roeping en dit impliseer 'n teenwoordigheid van Jesus in elke facet van ons lewe. Ons glo dat elke mens Jesus ontmoet in en deur ander en in ons kwesbaarheid en menswees vorm ons koneksies deur stories. Waar Jesus sentraal is, sodat ons groei en balans kan leef, waar ons bly, werk en speel. Hierdie doel is wat maak dat ons bedieninge mense se harte raak en transformeer. En die mens in wat jy moet wees, uit God se perspektief. Kom ons vertel jou meer. Vriende, goeiedag en welkom by ons digitale erediens. Van KRUIN se kant af hoop ek dit gaan goed met jou en dat jy jouself ook beskou as deel van hierdie gemeenskap en alles wat hier by KRUIN gebeur. Ons nooi jou uit na ons hartklopfees en gemeentebraai die 13de Mei en by hierdie braai gaan Elvis Blue ook optree. Kom braai saam met ons en geniet die dag en ek hoop om jou ook daar te sien. Ons preek vandag. Ons tema hierdie kwartaal is nood en nood. Nou, wanneer ons hierdie woorde hoor, wil ons maklik opweeg watter een dra nou die grootste gewig. Nood, daai nood met 'n T of nood met 'n D. Wanneer dit goed gaan, wil ek daai note sing. En wanneer dit minder goed gaan, dan kyk ek vas in daardie nood met 'n D. Kyk vas in daardie nood om my. Vandag kyk ons presies na hoe daai note lyk wat ek en jy sing. Dink aan 'n liedjie wat jy graag sal luister as dit voel of die wêreld rondom jou uitmekaar uitval. Is jy iemand wat jouself assosieer met 'n liedjie soos Singing in the Rain, wat fokus op die positiewe kant? Of iemand wat iets sal sing soos The Sound of Silence, waar jy erns maak met die donker kant van die lewe? Of is jy iemand wat jouself assosieer met 'n liedjie soos Bonnie Tyler se I Need a Hero, wat smag na iets daar deur in die verte wat so half onbereikbaar voel? Dink bietjie, wat doen jy wanneer die uitdagings baie raak? Soms is ons lief daarvoor om net te fokus op die positiewe goed en probeer dan onsself en ander mense oortuig dat die storie 'n gelukkige einde moet hê, sonder om realisties te wees met dit waardeur jy eintlik gaan. Ander kere raak ons so vasgevang in die nood en die donkerte om ons, dat dit vir ons so half onmoontlik geraak het om enigsins verby dit te kyk. Wanneer ek dink oor ons kwartaaltema van nood en nood, dink ek aan 'n spesifieke skildery. In die Tate Galerie in Londen hang daar hierdie skildery deur George Frederick Watts. Die skildery het die titel Hoop. Nou, hoop word gewoonlik uitgebeeld as iets wat ver in die toekoms lê. Iets wat daar ver lê waaraan ons kan vashou. Maar Watts het hier 'n baie oorspronklike benadering gevat. In sy skildery sien ons 'n geblinddoekte vrou in geskeurde klere, uitgebeeld op 'n donker aardappel en klou aan 'n houtlier met net een enkele snaar. Sy sit in hierdie geboë posisie met haar kop wat oorleun na hierdie instrument, sodat sy net iets van hierdie dowwe musiek kan hoor. Iets wat ons kan vra is, waarom word hierdie vrou met die naam Hoop geblinddoek? Dit is waarskynlik omdat sy iets kan hoor wat haar fisiese oë nog nie kan waarneem nie. Net soos sy hierdie sagte snaar kan hoor wat baie ander mense nie kan hoor. G.K. Chesterton, die 20-eeuse kunstkritikus, het kritiek op hierdie skildery gelewer. Hy skryf dat die titel Wanhoop 'n baie meer gepaste titel sou wees en ons kan dit verstaan want hierdie lyk net donker. Dit lyk melankolies, dit lyk eintlik half hartseer. Dit lyk glad nie soos wat ons hoop sal uitbeeld nie. Wanneer ons dink oor ons lewe, is dit dalk een van ons groot probleme wanneer ons nadink oor hoop. Ons verstaan hoop as hierdie oortuiging dat alles eendag anders sal wees en dat ons op 'n pad is na 'n idealistiese prentjie
dat hoop iets is wat al ver vir ons staan en wag in die toekoms. Miskien is dit tyd dat ons die spanning sal raak sien tussen die noot met 'n T en noot met 'n D. Om minder hoop te sien as iets wat daar ver vir ons lê en wag, maar juist te begin om oor hoop te dink as iets wat hier nou tussen ons bestaan. Om dit te doen sal ons bereid moet wees om te luister en om musiek te maak op daai een enkele snaar wat oorbly. In Genesis 12 lees ons van God wat vir Abraham kom roep. Sy naam Abraham sou later in Genesis 17 verander na Abraham, as teken dat God sy verbond nagekom het. In Abraham se verhaal lees ons van hom wat deur God geroep word om die huis van sy vader Terra te verlaat en om te vestig in die land wat God aan hom en sy nageslag beloof het. In Genesis 12 lees ons dat God vir Abraham sê om sy land en sy familie om alles te verlaat en na 'n land toe te gaan waar God hom sou wys. En God het beloof om van hom 'n groot nasie te maak en om hom te seën. Abraham kom op 'n plek in sy lewe waar God vir hom sê, jy moet trek en ek sal jou wys waarheen. Hy weet nie mooi waarheen hy op pad is nie, hy weet nie mooi waarheen hy gaan nie, maar hy stel homself oop vir hierdie. Hy los alles wat bekend is vir hom en hy vertrou op die Here om iets onbekend en vreemd aan te pak. En dan hierdie een groot probleem. En dit is 'n kind. Want hoe sal God se beloftes kan waar word as daar nie 'n kind in die lewe gebring word nie? Veral nie op so 'n hoë ouderdom wat Abraham en sy vrou Sarai wat later Sara genoem sal word. Want hoe is dit moontlik? Abraham en Sara het gesukkel om 'n kind te kry. En op aanbeveling van Sara probeer hulle plannetjies maak om deur hulle slavin Hagar 'n kind in hierdie wêreld in te bring, maar God sê dit sal nie jou erfgenaam wees nie. Kom ons lees Genesis 15 vers 1 tot 6. Hierna het die woord van die Here in 'n gesig tot Abraham gekom. Moenie bang wees nie, Abraham. Ek beskerm jou. Jou beloning sal baie groot wees. Toe sê Abraham: Here my God, wat kan U vir my gee? Ek sal kinderloos sterf en Eliezer die man uit Damaskus sal my besittings kry. Abraham het verder gesê: U het nie vir my 'n nageslag gegee nie. 'n Slaaf uit my huis sal my erfgenaam wees. Maar die woord van die Here het tot Abraham gekom: Daardie een sal nie jou erfgenaam wees nie. Een wat jou eie nageslag is, hy sal jou erfgenaam wees. Toe die Here vir Abraham buitentoe laat gaan en vir hom gesê: Kyk op na die hemel en tel die sterre as jy kan. Verder sê die Here vir hom: So baie sal jou nageslag wees. Abraham het toe in die Here geglo en die Here het dit goed gevind dat Abraham so volgens die wil van die Here gehandel het. Ons lees net tot daar. Om nie 'n kind te kon kry nie, het God se belofte in gedrang gebring. Maar dit klink dalk nie vir ons so groot nie, maar in die antieke tyd het 'n kind die voortbestaan van jou hele familie en jouself beteken. Dit was baie belangrik. En Abraham weet dit is verby en hy sien nie 'n toekoms in hierdie nie. Hy sien net hierdie prentjie van 'n nageslag daar ver in die toekoms. Maar hy weet net nie mooi hoe hierdie gaan realiseer nie. En dan in hierdie tyd van Abraham se lewe kom die Here in Genesis 15 en hy bevestig sy beloftes aan hom. En die Here wys vir hom die sterre. As ons 'n beeld wil hê van Abraham se lewe, hy los iets, hy los sy familie, sy land, dit wat veilig is, en hy gaan daar waarheen die Here hom lei. En op hierdie pad, dit is op die pad waar God hom ontmoet, te midde van sy moedeloosheid en sy wanhoop. Die sterre wat God vir Abraham wys, is die een enkele snaar te midde van die groot taak rondom hom. Te midde van al die plannetjies en al die potensiaal vir alles om skeef te loop. Hy het nie eers sy kind Isak gekry voor hy op hierdie reis gegaan het nie. Hy het nie eers gewag vir Sara om swanger te word nie. Hy het geblinddoek die reis ingestap en al wat hy kon doen is om op God te vertrou. Dieselfde geld vir ons natuurlik. Ons stap baie situasies blindelings in sonder om mooi te weet hoe hierdie gaan uitspeel of wat die uitkoms gaan wees.
Dit kan wees verhoudings, werk, 'n nuwe fase in jou lewe. Iets nuut wat jy gaan aanpak. En dan probeer ons so maklik om vas te hou aan ons idee van hoe hierdie situasie behoort uit te speel. Of ons probeer eers alles mooi in plek kry voordat ons eers kan begin. Ons hou vas aan hierdie idealistiese prentjie in die toekoms dat hierdie perfek moet uitdraai. Ons sing singing in the rain. Maar baie keer is 'n positiewe ingesteldheid nie genoeg nie. Die angs en die onsekerheid is net te veel. Abraham het van God die belofte ontvang dat hy 'n groot nageslag sal kry. Maar hy was nie so seker dat hierdie gaan goed uitspeel nie. Die moontlikhede het skraal gelyk. Hy het homself blind gestaar teen wat vir hom gevoel het na 'n onmoontlike idealistiese prentjie in die toekoms met die vraag: wie sal my erfgenaam wees? Dan doen God iets ongelooflik. God vat hom uit in die ope in en hy wys vir hom die sterre. God gee aan hom die opdrag: tel die sterre. Hierdeur bevestig God net weer sy belofte aan hom dat hy 'n groot nageslag gaan hê, maar hy help ook hom om die omvang van sy beloftes te begryp. Abraham moet die onmoontlike doen. Hy moet die sterre tel. En hier in die onmoontlike, in die donkerte, vind hy sy hoop. Hy vind sy hoop nie in die sterre nie, maar in die God wat hom die sterre wys, in die God wat langs hom die pad stap, in die God wat omgee, in die God wat beloftes maak dat hy sy God is en dat hy by hom sal wees. Julle sien, alles hoef nie eers in plek te wees nie. Ons hoef nie eers daai sekerheid te hê dat nik sal verkeerd loop nie. God wys vir ons, en net soos wat hy vir Abraham gewys het, God kom wys ons daai een enkele snaar. Die fondasie van hoop is dat God se beloftes nie losgemaak kan word van God wat nog altyd by ons was nie. En dat God 'n groter droom vir ons het nie. God stap ook die pad saam met jou. En dit is die ding wat ons moet besef. Dit is eers hierdie pad wat ons moet stap. En dit is op hierdie pad waar ons 'n klomp plannetjies maak om te verseker dat dinge goed sal uitdraai. En ons sien by Abraham en Sara dat hulle ook later sulke plannetjies gemaak het. Want om 'n kind te kry het onmoontlik gelyk. So Hagar, hulle slavin, moes help om hierdie kind in die lewe te bring. Maar toe versuur die verhouding tussen Sara en Hagar, en Sara en hulle kind Ismael loop toe weg. En nou lyk dit eers of alles die potensiaal het om skeef te loop. Maar ten spyte van die plannetjies wat hulle gemaak het en ook die plannetjies wat ons maak, gebruik God dit steeds. Hy bly by mense, hy droom oor mense en vir mense. Hy stap 'n ongelooflike pad saam met mense, net soos wat hy ook 'n ongelooflike pad gestap het saam met Hagar hulle. Maar dis 'n storie vir 'n ander dag. Sy hart is om ons by sy droom uit te kry. Vir ons as gelowiges is ons hoop gesetel in God se beloftes en staan dit vas in die sekerheid dat God by ons is. Ons hoop lê daarin dat ons geblinddoek die toekoms instap om met 'n blinddoek na die musiek te luister. Baie maal is dit eers wanneer ons terugkyk kan ons sien waar God en sy beloftes nagekom is en hoe hy voorsien het. Het sy dit is om terug te kyk oor die Bybelse verhale, die verloop van die wêreldse geskiedenis, of om terug te kyk na jou eie persoonlike reis saam met God. In tye waar ons onseker is, is God altyd daar en God neem ons nie kwaalik as ons sukkel nie. Ons kan sê, God verstaan as ons nie die sterre kan sien nie. Of wanneer ons vergeet om na die sterre te kyk. Daai een enkele snaar wat ons dikwels mis op ons pad. God kom weer en weer na ons toe om sy beloftes te bevestig dat hy ons God is en dat hy by ons is en ons kom wys waar die sterre in ons lewe is, waar daai een enkele snaar oor ons pad kom. Dit is hoop om rekening te hou dat God nie klaar is met jou nie. God droom oor jou en 'n pad saam met jou. En hy vat jou die toekoms in. Dorothy Sil skryf: U het ons gedroom, o God, mooier as wat ons is, gelukkiger as wat ons dit waag om te wees, en vryer
as wat ander ons toelaat om te wees. Moet asseblief nie ophou om ons te droom nie, o God. Abraham moes waarskynlik eers die sterre probeer tel om te besef hoe ongelooflik hierdie God is wat die pad saam met ons wil stap. En dit is waaraan hy en ook ons kan vashou. In Genesis 25 lees ons dat Abraham 'n vol lewe geleef het. Op reis saam met God het hy Abraham gelewe. Hy het hierdie groot beloftes ontvang en al het hy nie noodwendig alles gesien waar word in sy lewe nie, getuig die Bybel dat hy steeds 'n vol lewe geleef het. Hy het 'n kind Isak gekry en hy kon dit beleef. Daar's iets mooi hierin. Hy het 'n vol lewe geleef ten spyte van die tye waar hy gesukkel het om die uiteinde raak te sien. God is ook nie klaar met my en jou nie. En ook die wêreld waarin ons leef nie. Want dit is deur nou hoopvol te lewe dat ek nuwe maniere van leef in die toekoms sal help skep. Situasies gaan net verander omdat ons kies om op 'n sekere manier te dink en te leef en aanhou om musiek te maak op een snaar om die stem van hoop te laat hoor te midde van die nood. Hoop maak dat ek anders dink, dat ek anders praat, anders kies, anders optree. Om so te leef beteken jy hoef nie op die beste plek te wees nie. Jy hoef ook nie die uitkoms te sien nie. Jy hoef ook nie alles in plek te hê om te begin nie. Jy kan maar weet, God sal daar wees. Wat is daai sterre op jou pad? Daai een snaar. Is dit familie, vriende of die gemeenskap hier by Kruin? Mag jy ook die een enkele snaar wees vir iemand anders? En mag ons ook so lewe dat ons ook eendag kan getuig van 'n vol lewe en sê, ek het te veel van God se sterre op my pad gesien om die duisternis te vrees. Amen. Kom ons bid saam. Heere God, dankie dat U altyd na ons toe uitreik. In tye van nood en onsekerheid voel ons nie altyd so nie, Here. Ons voel U laat ons dalk in die steek en ons het soveel meer nodig. En Here, ons het. Maar Here, baie kere in tye van nood besef ons ook dat U die een is wat by ons is. En dit is op 'n manier genoeg. Dankie dat U meer vir ons gee as net U self. Dankie dat U in ons gebrokenheid, in ons seer, in ons frustrasie, in ons huil, dat U ook vir ons vriende en familie gee wat ons bystaan. Here, ons loof U daarvoor. Amen. Ontvang ook nou die seën van die Here. Mag die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van sy Gees by elkeen van julle wees. Amen.